Hierdie week op Pasella kuier ons saam met Suid-Afrikaners om op trots te wees. Paul doen pilates saam met die Olimpiese swemmer Cameron van der Burgh. Heino is hoog in die mode met houtstrikdasse in Bloemfontein. En die Cantare kinderkoor sing vir die bekroonde Mimi Coerste wat 85 word. Dis 'n breëbors Pasella, woensdag om 7:30 op SABC 2.